Môre geliefde, baie welkom hier op 'n baie koue, winderige maandagoggend. Vanoggend die woord ken. Een van die goed wat ons geleer het, as jy oor see reis, veral met uitreike sendingwerk, dan probeer jy die kultuur en die gewoontes van die mense na wie toe jy gaan ken. Jy weet byvoorbeeld nie dat as jy in Wes-Afrika vir iemand iets met die linkerhand gee nie, dan beledig jy hom eintlik geweldig. Die kere wat ons in Nederland en in België was, daar sekere Afrikaanse woorde en sinsnedes wat jy nie in Hollands gebruik nie, want dit is 'n eenvoudige belediging vir hulle. Hoekom is dit nodig? Want sien, ons wil persoonlike verhoudings bou. Ons wil nie mense aanstoot gee nie. Ons wil die evangelie van die Here daar gaan uitleef. En daarom probeer ons verstaan. Ek het eendag met my linkerhand vol Bybels by die kerk ingestap en ek het die een oom van vooraf teëgekom en ek het hom met die linkerhand gegroet. Hy was van maande daarna kwaad vir my. Maar gesê ek het hom nie gerespekteer nie. Hoekom is dit belangrik? Ons gaan nou kyk, kom ons kyk na ons vers vanoggend in Jesaja 1. 'n bees ken sy eienaar en 'n donkie die krib van sy besitter. Israel het egter nie kennis nie. My volk toon geen insig nie. Sien geliefde, hierdie goed is dalk baie klein in my en jou oë. Maar die voorbeeld van hierdie klein dingetjies is baie belangrik. Belangrik want daardeur bou ons verhouding. Hoeveel te meer ons verhouding met ons Here Jesus Christus. En daar's 3 goed wat ek kan baie goed aanspreek vanoggend, maar daar's 3 goed, net 3 voorbeelde. Die een, ons weet, afgoderry is 'n gruwel in God se oë. Daarom moet ons dit nie doen nie. As jy weet dat God wil hê jy moet getrou bly aan jou lewensmaat, sorg dat jy dan nie in versoeking kom nie. Is nie die moeite werd nie. En om Jesus se naam te laster is volkome onaanvaarbaar vir ons hemelse Vader. Moenie soos Israel wees nie. Wees vanmôre eerder soos die bees en die donkie, waarmee die Here sy volk eintlik verneder. Kom, luister saam met my, sing saam met my hierdie wonderlike lied op hierdie maandagoggend. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ken hom in al jou weë, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak, gelyk maak, gelyk maak. Ken hom in al jou weë, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ken hom in al jou weë, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak, gelyk maak, gelyk maak. Ken hom in al jou weë, ken hom in al jou weë, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie
Here Jesus, help my om U beter te leer ken en so 'n sterker verhouding met U te bou, sodat ek kan leef soos U my vra. Amen. Mag jy saam met my 'n lieflike dag hê.